Halleluja, seker vir die laaste keer praat ons vanmorgen oor deurbraakbeginsels. Dit is deel van die dagwoord van verlede week nog, maar wat ons duidelijk besluit het om nie dit verder te vat nie, anders was ons hier dalk vir 2 ure. So blaai asseblief saam met my, merk dit in jou Bybel, Josua. Ons praat vanuit Josua. Ek wil begin neer te sê, beskerm jouself, positioneer Kanaan korrek in jou lewe. Ons het daaroor gepraat 'n paar keer, met my broer en my sis, hoeveel keer het Israel se hart weggegaan van God, nie wanneer dit moeilik gaan nie, nie wanneer daar intimidasie is nie, nie wanneer daar die vyand is nie, nie dan het hulle juist uitgeroep na God, maar die oomblik wat hulle hart weggegaan het van God, was toe die sukses daar was. Toe Kanaan daar was, toe God die voorspoed gestuur het. En daarom moet ek kies om my hart recht te positioneer in sukses, recht te positioneer in voorsiening, recht te positioneer wanneer Kanaan daar is in my lewe. Amen. Amen. Mag Heilige Gees jou wys in watter fase jy is, maar ook dat jy jouself recht positioneer vir Kanaan. Amen. Dat God jou kan vertrou met Kanaan, want God is jaloerse God, want hy soek jou liefde, en as Kanaan tussen jou en hom gaan staan, nie, dan wil hy nie nou nie, dan wil hy, dan kan jy die duivel bestraf, dat hy tot waar ook al, dit gaan nie werk nie, maar God wil jou beskerm teen Kanaan, as jou hart nie reg is vir Kanaan nie. Nou ja, dit beteken ook nie, as ons een klomp voorsiening het, dan was het omdat ons net 100% korrek is nie, en ons hart net 100% reg is nie. Nee, dis nie wat ons sê nie, maar my broer, my sis, mag God ons help, want in die toekomst, ja, in die toekomst met die grote herlewing, gaan daar die miljoene en die biljoene het deur gegooi word, tot die kerk van Christus en die nasies. Godse voorsiening gaan absoluut bonatuurlik wees, en nie net om net deur te kom nie. But the resources in this world will become a servant for his kingdom. Amen. Mag dit so wees. Maar mag God die kerk vind op so'n volwasse plek, dat ons nie ons hart sal verloor in dit nie. En dis nie asof ons skielik net geldgierig gaan wees nie. Nie, maar net die vlak van absolute sensitieve vertrouwe op God, sensitieve afhanklikheid tot God, wat die Heere ons wil leer, dat ek die sensitieve afhanklikheid sal behou, wanneer dit goed gaan, sal behou, wanneer die sukses daar is, sal behou, wanneer ek Kanaan bezig is om in besit te neem. Dit sal een kostbare stuk goud in jou hart wees, as jy die sensitieve afhanklikheid kan behou, in die midde van jou Kanaan. Amen. Nummer 1, verstaan die vyandse posisie. Hallo. Verstaan die vyand se posisie. Dit is hoofstuk 5 vers 1. Hy sê in die laaste gedeelte, toe hulle gehoor het, die Kanaaniete, toe hulle gehoor het hoe die Here die water van die Jordaan voor die kinders van Israel uitlaat opdroog het, totdat hulle deurgetrek het, het hulle hart versmelt, en was daar in hulle geen moed vanweë die kinders van Israel, as gevolg van jou lewe, as gevolg van wat God in jou doen, wat God klaar in jou lewe gedoen het, staan jy voor 'n vyand wat nie moed het nie, tensy jy nie jou posisie gaan weet nie, tensy jy gaan vergeet wat God gedoen het, want die vyand weet, en die vyand onthou, wat God al in jou lewe gedoen het, die vyand weet, wat met Christus gebeur het aan die kruis, die vyand weet, wat met die kerk van Christus al gebeur het, en die wonderwerke wat God in die kerk van God al gedoen het, en hy hoop, sy enigste hoop is dat jy sal vergeet, dit wat die duivel kan onthou, die vyand hoop jy vergeet wat hy kan onthou, wat God in jou lewe gedoen het. Dis al hoop wat hy kan hee, want andersens het hy nie moed nie. Anders het hy niks aan jou nie.
want jy sal bou met dankbaarheid, bou met afhankelijkheid tot God oor wat hy gedoen het. Hulle sal oorwin deur die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis, sê Openbaring. Amen. Amen. Maar jy kan jou leven neerlê aan lelik as jy verstaan deur die bloed, deur jou getuienis en dan en deur dat hulle hulle leven nie lief gehad het tot die dood toe nie. Daar is het facet van dat jy jou leven nie lief het nie tot die dood toe as gevolg van verwerping, as gevolg van issues. Maar hierdie leven gee tot die dood toe moet kom van die plek waar jy die impact van die bloed in jou leven verstaan. En dat jy die impact van jou getuienis en die voorreg wat jy het om 'n getuienis te hê. Die voorreg om te kan getuig. Die voorreg om te kan vertel wat God gedoen het. In ander en in jou. Daar die voorreg, as jy die voorreg daarvan verstaan, dan kan jy op die punt kom waar jy jou leven neerlê. En dit het waarlik ewige betekenis. Maar te veel het ons leven al in die verlede, nie meer in die toekomst in Jesus naam, neergelê. En aan die einde van haar neerlê, was daar nie noodwendig die eer aan God nie, maar dat die gevoel het ek, was die mooi woord vir ek vrek, hallo, want ek het my leven neergelê, daar is niks meer oor nie. Maar as ek nie kan sien die vrug van een saad wat sterf en een 30, 60, 100-voudige oes oplever deur my leven wat ek neerlê nie, dan beteken dit, ek moet teruggaan, hoe sê julle, na die tekenbord toe. Ek moet teruggaan na waar ek kan begin met, ek sal oorwin deur die bloed. Ek het die openbaring van die bloed nodig. Ek het die openbaring nodig van hoe ontzaglik fantasties dit is wat God gedoen het aan die kruis. En as ek kan weer opnuut roem in die kruis, soos wat Paulus sê, ek gaan in niks anders roem nie. As ek daai punt kan verstaan, hoe om op nie te roem in die kruis, en te weer die vrymoedigheid in die troonkamer, deur die bloed, dan stap ek in die getuienis in. En die getuienis, die woord van God is in die getuienis, en die vijand het niks teen die woord nie. Hy kan nie staan voor die woord nie. En vanuit daar die getuienis, my boet, my sis, lê jou leven neer, en dan sal 30, 60, 100-voudige oes wees. Dit sal nie een godsdienstige self probeer wees nie. God gaan ons help. Verstaan die vijandse positie, my broer, my sis, die vijandse positie is, hy het nie die moed nie. As jy gaan onthou wat God gedoen het, as jy die openbaring deur die bloed verstaan, en die getuienis het van die bloed van die lam in jou leven, en die getuienis van wat hy gedoen het gister en eergister, dan het hy nie die moed om te probeer behou dit wat eintlik joune is nie. Te probeer vashou jou toekoms en dit vir hom te claim nie. Hy kan nie die Kanaan claim, hy kan nie jou toekoms claim. Hallo, as jy staan met hierdie statuur, hy weet is verby, hy weet is klaar. Want jy is meer as 'n oorwinnaar. Want die oorwinning is klaar behaal in Christus Jesus. Amen. Amen. Fokus op God se verbond met jou. Josua 5 vers 2 tot 7. Daar sê ouens, manne, dames, ons het die wonderwerke gesien, ons is deur die Jordaan, let's go for it. Die Here sê stop. Besnydenis. Besnydenis moet eers plaasvind. En na besnydenis moet genesing plaasvind. Wat maak seker jy fokus op die verbond wanneer jy Kanaan ingaan? Die teken van die verbond was die besnijdenis in die Oude Testament, die teken van die verbond in die Nuwe Testament is die kruis. In godsdienstige, sekere godsdienstige kringe sê hulle dan nie, maar die doop is in die plek van die besnijdenis, daarom kan jy die baba besprinkel. Nee, glad nie. Deur die doop getuig jy tot God en getuig jy tot mense, dis 'n aksie tot God. In die bloed is dit 'n aksie tot die mens. Is dit 'n aksie tot die mens. Hallo? So in die besnijdenis het gepraat van een bloedverbond, die vlees sal afgesny word, maar hoe? Aan die einde van die dag deur die kruis van Christus. Vandag verstaan ons die afsny van die vlees deur die kruis van Christus. In die Oude Testament sê God, julle moet nie net aan die voorpunt besny word nie, julle moet in julle harte, in die voorpunt van julle harte moet julle besny word. Dan moet 'n hartsbesnijdenis kom. Die teken van die ou verbond maak 'n appel op 'n hartsbesnijdenis.
die teken van die nieuwe verbond, die kruis maak een appel op een gekruisigde leven in Christus Jezus. Amen. So vandaag moet jij daar die appel verstaan. En hoe ontzaglijk, wat is die woord serieus? Ernstig. Ernstig God is oor sy verbond met jou. Kijk naar die kruis en verstaan hoe ernstig God is oor sy verbond met jou. Hy het alles neergezet voor dit. Jou toekomst is eerstens in Christus. En jou toekomst moet eer brengen aan Christus. Amen. Maar voor dit, kom ons verstaan die kruis. So, wanneer jy dier jou Jordaan gaan, wanneer jy sê, jo, ek is hier in die deurbraak. Eerste ding onthou, onthou die kruis. Onthou die kruis. Onthou die kruis. Dat as jy daar in die wonderwerke staan, jy is aan die kant die wonderwerk, jy is in Kanaan. Onthou die kruis. Galasiërs 6, 14, ne? Jy kan hom onthou. Maar wat my betref, mag ek in niks anders roem, behalwe in die kruis van onze Heere Jesus Christus. Sê Paulus, focus op Godse verbond met jou, wanneer jy in jou succes ingaan, wanneer jy in die Kanaan ingaan, wanneer jy in jou toekomst, in jou walking, in jou destiny, en jy sê, wow, ek beweeg al hoe meer in my destiny. Een ding, focus op die kruis. Hou die focus op die kruis. Amen. Nummer 2, nummer 3, ons praat oor deurbraakbeginsels. Vestig die vreugde en die wonderwerke van God als een getuienis in jouw leven. Josua 5 vers 10, ek hardloop so bykie, dit is met die Pascha, Pascha wat hulle gevier het, na die besnijdenis, wat hulle gedoen, hulle die Pascha gevier, wat? Vestig die vreugde in God se getuienisse van wat hy gedoen het. Hoekom was die Pascha daar? Hoekom het ons selfs die nagmaal hier? Want hier die bloed, Pascha, hier die bloed, het hy verby gegaan. Het hy verby gegaan in Egypte, en het hy nie ingekom, en is die eerstgebore nie, het die eerstgebore nie gesterf in jou leven nie, want daar is die eerstgeborene wat gesterf het, aan die kruis, so die bloed aan die kozijne, die bloed aan die kozijne, my bloed my sis, as die vijand wil kom en distraction bring, hy kan nie, hy moet verby hou, as die dood moet kom, hy moet verby hou, van die bloed wijs oor jou leven, by die ingang van jou leven, wat ook al die vijand die wereld wil bring, wat ook distraction wil bring in jou, hy staan tegen die bloed, en hy verstaan die gesag, en hy moet verby jou. As die vijand die versoeking in jou leven kom, sê vir hom, hou verby, want jy, voor jou staan nie, al jou perfecte besluit in nie, voor jou staan die bloed, wat sal oorwin dier die bloed, pas gaan herinner hulle aan die bloed. Vandaag, my boet, my sis, maak seker, jy verstaan die nachtmaal, en dier die nachtmaal, sê jy op nie, dier, ek verstaan my bloedverbond, ek verstaan jy ontzaglike genade, maar dier die nachtmaal verklaar jy, die aan die vijand onthou, hou verby, jy het niks aan my nie, hou verby. Daarom soveel plekke waar daar demoniese vestings was, wat mense gegaan het, en hulle het nachtmaal gebruik in daar die plek, dis nie een trik nie, maar die wereld sal sê, dit was soos een trik, en die hele atmosfeer het verander. Want met die bloed verklaar jy, jy die bloed aan die kozijne gesmeer. Hou verby. Allemaal sê, hou verby. Dan sê, maar onthou om die bloed aan die kozijne te smeer. Onthou, dit is een opdrag, so dikwels as jylle by mekaar kom, dat jylle die nachtmaal sal gebruik. Die Pascha moes hulle gereeld gebruik, want dit moes een vestiging wees om hulle te herinner. Julle leven, julle vreugde is vas in Godse getuienisse. Vestig die vreugde en die wonderwerke van God as een getuienis in jou leven. Mag het so wees. Nummer 4. Sien vandag Godse voorziening. Sien vandag Godse voorziening, Josua 5 vers 11. My moet my sis, baie keer is ons so bezig met wat gister gebeur het, so bezig met strategie van morgen, dat ons vergeet om vandag te leef. Vandag is die lewe Christus, en die sterwe wins, die sterwe van jou vlees. Wat het gebeur daar so? Moet ons die versie lees. En hulle het die dag na die Pascha van die opbrengs van die land geëet. Van die opbrengs van die land geëet. Vir die eerste keer, hier kom hulle in die nieuwe dimensie, maar sien hoe God vandag vir jou wil voorsien.
Maar as ek so besig is, ja, met wat het gister gebeur, en nou op grond van gister soek ek vandag, waar is die manna en die kwartels? Want dit het gister so gewerd, gisterse sukses is 'n getuienis, maar gisterse sukses is nie vandagse strategie nie. Ek weet nie of julle daai nou gehoor het nie. Gisterse sukses het 'n getuienis, maar gisterse sukses is nie noodwendig vandagse strategie nie. En jy moet dit onthou. Want vandag gaan daar nie manna en kwartels wees nie, en fokus jy op gisterse sukses, en jy soek daai manna en kwartels, hy is nie. Hy is nie daar nie. En jy verstaan nie, hier gaan jy deur Kanaan, en jy kry die deurbraak, en maar God se fokus is, in dit, daar wat jy nou is, is die voorsiening. Kyk om jou. Ergens in daar waar jy staan, in jou deurbraak, is die voorsiening. Maar het is nie noodwendig soos gister nie. Al is jy so dankbaar vir wat gister gebeur het. Amen. Lyk my ek en Nico het 'n kompetisie so bietjie daar buite. Dit is maar met die deure wat oop is terwyl hulle van bietjie wind, nê? Nee, julle is reg daarmee. Julle is maar nogal stil vandag, nê? Nee. Vra jou buurman, slaap jy? Vers 12, nummer 5 is nou daar op pad. Leef in vandagse deurbraak. Vandag is daar voorsiening, maar vandag is daar dan deurbraak met die voorsiening. Die deurbraak is nie om voorsiening te hê nie, maar met die voorsiening moet jy in 'n deurbraak leef. Amen. Te veel leef ons sodat daar kos is aan die einde van die maand. Leef ons akkuraat sodat met die salaris alles nog alright loop. Dit was in die verlede, nie nou meer nie, in Jesus naam. 2 of 3. En in die dag nadat hulle van die opbrengs van die land geëet het, het die manna opgehou. Toe hulle sien dit wat vandag is, toe dit net opgehou. Sodat die kinders van Israel verder geen manna gehad het nie, maar hulle het geëet van die opbrengs van die land Kanaan in daardie jaar. Van daar af leef in die deurbraak wat jy het. Leef in die deurbraak wat jy het. Vandag is dit moeilik gaan, dan dink ek nie, dan begeer ek nie terug nie. Ek vind krag in die getuienis. Maar die verlede se sukses trek my nie terug in daai sukses nie. Weet julle, in Egipte het ons ten minste dit gehad. Ons het ten minste dat gehad. Dit was 'n voorsiening. In Egipte was dit nie die duiwel wat voorsien het nie, dit was 'n getuienis. Papa en mama sê, ons vat die kinders, maak die verantwoordelike keuse, ons gaan terug Egipte toe. En hulle onthou die getuienis van hoe God voorsien het in Egipte. Ja, daar was slavernij, maar hulle onthou ook die getuienis van toe. En dit trek hulle terug in daardie dag in en bring 'n murmurering in vandag. Nee, getuienis moet my juist energie gee en motivering gee om in vandagse deurbraak te leef. Interpreteer jou getuienisse akkuraat. Amen. Sodat deur die bloed jy kom tot 'n getuienis. Sal oorwin deur die bloed en die woord van jou getuienis, sodat jy jou lewe nie lief hê maar 'n lewe wat 'n oes sal hê vir die koninkryk. Nommer 6. Identifiseer en herken die een wat jou toekoms met God wil oopbreek en vestig. Ag, skryf tog maar neer, of gaan skryf dit by die huis neer op die Our Father's Home channel dan. Wat sê ons? Vers 13. En terwyl Josua by Jericho was, slaan hy sy oë op en kyk, en daar staan 'n man teenoor hom met 'n ontblote swaard in sy hand, en Josua het na hom gegaan en vir hom gevra, behoort u by ons of by ons vyande? En hy sê, nee, maar ek is die leeroowerste van die Here. Ek het nou gekom, toe val Josua met sy aangesig op die grond en buig hom neer en vra hom, wat wil my Here aan sy dienskneg sê? Trek jou skoene van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilig. En Josua het so gedoen. So het sy geestelike pa dit gedoen, Moses. Want sy skoene moes uittrek. Dis nie met jou wandel nie.
Jy lê jou wandel neer. Jy lê jou wandel neer, jy trek daai skoene uit. Hallo. Dit gaan nie my strategie wees nie, ek kom net hier voor God. Hier is ek voor God, nie met my wandel, nee, dit kan nie werk nie. God sê, ek is die leeroverste. Wat van nou af gaan gebeur? Ek het bevestig die verbond met julle deur die besnijdenis. Julle het onthou deur die Pasga, dit wat ek gedoen het in die verlede. Hallo. Maar kom in hierdie plek, kom in hierdie plek. Nie net in die voorsiening wat vir jou, ek vir julle vandag het nie, maar verstaan dis ek wat julle toekomst sal oopmaak. En God openbaar hom aan Josia, dat op nie die vrees van die Here op hom kom. Mag jy jou toekomst dan ingaan met die vrees van die Here, met die vrees van die Here op jou leven, sodat gehoorsaamheid in jou gevestig word. Hallo? Op een of ander manier, ek weet nie, baie keer met een kind, as ek reg onthou my eie lewe ook, jy weet, wanneer jy baie keer iets wil hê en jy vertrou vir iets met jou pa en jou ma, dan weet jy om gehoorsaam te wees. Dis kom van nature, daar die gehoorsaamheid. Maar wanneer jy klaar ontvang het, dan is het baie keer een ander story. Net so nou en dan. Weet nou nie van julle nie. Maar, wat ek daarmee sê, my broer, my sis, gehoorsaamheid teenoor die leeroverste van God, gehoorsaamheid tot hom, moet gevestig wees. Om die toekomst te sien wat God vir my het, moet die vrees van die Here gevestig wees in my. Ons het nie een licht nodig hier so vir die camera nie, nee. Adam, een van julle, dit is nie nodig vir een nie, denk julle. Julle is alraai daar met die camera. Daar sê, ja, nee. Mag ons mooi kan mekaar sien. Hulle sê in die gees, nee, daar sê. Goed, is julle hier so, identificeer en herken die een wat jou toekomst met God wil oopbreek en vestig. Nommer 7. Aan die einde van die dag, wat sal ons van hierdie dinge sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Ek wil hê, my broer, my sis, onthou, daar skryf, leer om uit jou kop uit. Dit is eindelijk wat God sê, net voordat hulle begin met Jericho, net voordat die dinge begin, net voordat hulle by die eerste vijande moet kom, die eerste stad moet oorwin word, net voordat, maak seker morgen, voordat jy jou Jericho, jou aai, al die goeikies, al die stede moet hanteer, al die vijande, of al die intimidatie, of al die uitdagings wat jy moet hanteer, voordat jy daar kom, maak seker, jy verstaan hierdie openbaring, as God dan vir my is, wie kan teen my wees? Dit maak dat daar absoluut geen vrees hoef te wees nie, geen intimidatie hoef te wees nie. Amen. Ons som dit op met daar die ene. Daar sê, kom ons gaan aan. Jericho, al wat ek daar wil sê, dit is eindelijk 2 stonde daar, maar ons som dit op in een sin. Jericho, fokus op hom, nie op die mure. Hulle moes rondom die stad loop, terwyl hulle wat kyk. Voor, loof ons God. Wat is voor jou? Loof God. Waar is die ark voor jou? Fokus op die teenwoordigheid van God. Sy pas, hoe hy stap, hoe hy stap, hoe hy stap, hoe hy stap. Kyk nie hierso, terwyl jy stap, hierso na die mure en die intimidatie, terwyl jy om jy Jericho stap nie. Kyk voor jou. Sê vir jou bier, maar kyk voor jou. Ok, wat sê ons vir mekaar? Kyk voor jou, want hierdie mure gaan God mee deel. Hallo, jy gaan waar God gaan. Maar God sal met die mure deel. Jy doen Godse strategie, jy focus op waar God is. Jy gaan waar God is, as die ark stop, stop jy. As die ark beweeg, beweeg jy. As jy moet stil bly, bly jy stil. As daar geskree moet word, moet daar geskree word. Hier moet jy stil bly, hier moet ons allemaal stil bly. Terwyl ons rondom Jericho stap. Ek bedoel, wat nou? Hoe werk dit nou? Never mind, die mure gaan sommer net inval op die 7de dag. Hulle het dit nie geweet nie. Hulle het dit nie geweet nie. Hulle kan daar 'n bietjie weggeloop het, want wat van as die mure op ons val? Hulle het nie geweet, wat beteken hierdie belaglike strategie? Hier loop ons dit om. Maar hulle het gesien wat gebeur met Godse teenwoordigheid. Hulle het gesien toe Godse teenwoordigheid deur die Jordaan gaan. Hulle het gister sy getuienis onthou. En waar hy die teenwoordigheid van God ingaan het, maak het net oop. So wat God met sy teenwoordigheid gaan doen, weet ons nie. Maar wat ons weet is, op grond van gister sy getuienis, het ons vandag geloof dat iets gaan gebeur. Iets gaan gebeur. Fokus op sy teenwoordigheid en wat God doen. Amen.
En bou daarop dat morgen jy op sy teenwoordigheid focus. Hoe kan jy dan op die ander goed focus? Hoe kan jy op die reëse focus, Israel, as gister God met die 10 pla in die rooi see wat opgegaan het? Onthou die getuienisse, bou op die getuienisse. En die eerste ding wat jy moet verstaan vanuit die getuienis, oor hoe om op die een te focus wat die wonderwerk gedoen het. Nee, ek staan en ek kyk na die muur en julle sal val, julle sal iets aan met julle gebeur, ons sal inkom, hierso sal 'n kraak kom, of jy bid dat die krake kom, jy bid dat iets gebeur. Maar intussen moet jy net focus vas die Here. The battle belongs to the Lord. Focus jy met wat God vir jou sê. Amen. Dan sê, ons gaan aan. Daar is so by Jericho, maar ek het toe nog 'n punt. Skreeu. Maar te veel dalk in ons, nou nie rarig nie, ne, so een of twee van ons dalk, ja, skreeu vanuit frustratie, of skreeu vanuit geloof in sy integriteit. As God sê skree, en dit beteken in lof en aanbidding, om een of ander rede, wanneer ons opinie lig, of wanneer ons emotioneel bietjie vertwerd sou voel, kan ons dalk die stem so bietjie meer verhef, in die verlede, nie meer nie. Maar wat van wanneer ons 'n lof tot God moet gee, en die Here sê skree. Hallo, hoekom? Want die vyand is voor jou. Skree, yay, want ons het gewen. Nee, skree, yay, want die mure staan nog. Na ons is daar. Dus nou as gedoen wat die Here sê, en hier staan ons en nou moet ons skree. Hoekom kan ons skree, niks het gebeur nie? Hoe kan ons nou uit volle bors die Here juig, want jy het 6 dae geprobeer met jou strategie, wat jy glo die Here gesê het, en geen deurbraak nie, daar is nog nie eens 'n kraakie nie, in die muur. Niks het gebeur, nadat jy God se strategie gevolg het nie, en hier soos nog nooit tevore nie, moet jy juig. Voor enige deurbraak, voor enige iets verander het, nadat jy sy strategie gevolg het. Die Here geniet het as ons op hom sal focus. En net sal doen wat hy sê. Het hoef nie, hy kon net dat die mure in mekaar val. Maar hy geniet het as ek en jy uit volle bors met ons alles, met ons energie, sal focus op hom en doen wat hy sê. En as jy dit kan doen, het die mure in jou lewe klaargeval. Klaargeval. Maar omdat jy glo in sy integriteit, as God gesê het, dan doen ons dit. Wanneer ek die vraag vra oor God, wanneer ek eers goedjies wil sien, bevraagteken ek sy integriteit of nie. Waar kom die vyand daar in die tuin van Getsemane, in daardie plek waar daar perfektheid is, in daai Eden? En kom ons bevraagteken God se integriteit. Het God regtig gesê, julle moet nie van hierdie eet nie. Wat was sy motief? Hoe kom dit en hoe kom dat? Glo in God se integriteit. Kom ons sê, ek sal nooit my God se integriteit bevraagteken. Net deur die genade van God en die bloed sal dit so wees. Maar partykeer as ons begin murmureer en te veel vrae begin vra, my broer, dink, onthou net daai sin. Ek gaan geloof in sy integriteit. Daarom, as hy sê skree, skreek. As hy sê bly stil, vir 6 dae dan bly jy stil. As hy sê loop, en loop weer, en loop weer, en die laaste dag loop 7 keer, dan loop ek. Want ek glo in my God se integriteit. Amen. Vanuit frustrasie nie meer nie. Mag die, dit wat uit jou mond uitkom, nie frustrasie eerstens eer nie. Dan sê, next one. Laat God die vraag vra. Dis die laaste 7 punte, want ons moet gemeentevergadering hê. Halleluja. Skryf dalk hierdie 7 punte neer. Jonathan, jy gaan het by Hester kry, ne? Ek sien. Right. Laat God die vraag vra. Nou, waarvan praat we? Right, eerste punt. Staan op. Waarvoor lê jy? Josua 7. Ons moes tot
Josua 10 gegaan het, maar ons het normaal hier gestop. Misschien doen ons nog volgende week die laatste een. 7 vers 10. Toe sê die Heere aan Josua, staan op, waarom lê jy toch op jou aangezig? Kom, wat het gebeur? Hier van vers 7. En Josua het gesê, ach Heere, Heere, waarom het u hierdie volk ooit deur die Jordaan laat trek, om ons oor te gee in die hand van die Amorite? Hoe kan daar hierdie twyfel wees, skielik in die man? Sodat hulle ons kan vernietig. Waarom het dit gebeur? Het ons toch maar besluit om oor kan die Jordaan te bly? Ish. Ons kan hom nie judge nie, maar ons moet leer. Ach Heere, wat sal ek sê nadat Israel vir sy vijande die rug gegee het? En as die Kanaaniete en al die inwoners van die land dit hoor, sal hulle ons omsingel en ons naam van die aarde af uitroei. Want wat sal u dan vir u grote naam doen? Kom ons vra vir die Here 'n klomp vra, en te veel keer het ons 'n klomp vra. En dan kom die Here en hy antwoord nie Josua in al sy vra nie. Hy vra, staan op, waarom lê jy toch op jou aangezig? Waarom lê jy toch op jou aangezig? Waar is jy, my broer, my sis? Jy kan met God praat, maar jy kan lê op jou aangezig, maar in plaas van om voor God te staan, of voor om te kniel in aanbidding, maar jy kan lê voor God, ja, want die Here ken jou hart, jy deel jou hart met hom, dit is reg, maar as jy dan nou klaar gesê het, jou vrou, staan op voor die Here. Staan op voor die Here en laat hy met jou praat. Kyk deur die woord in wie hy is. Kyk, kry die insig in wie is jou God en laat hy met jou praat. Want ek kan soveel vra, dat ek nie eintlik God 'n kans gee om met my te praat nie. Wees stil en weet, hy is God. Ons is met mekaar. Staan op, waarvoor lê jy? Nou, kom ons gaan die tweede een. Ek gaan net hierso net 1 Korintiërs 19. Wie was dit? Enig iemand vir my vandag sê, wat maak jy hier? Die Here vra, wat maak jy hier? Die Here is nie verward nie. Die Here is nie verward nie. Hoe kom doen hy dit? Vir wie het hy dit gevra? Iemand? Oh, ek kon niks hoor van enige iemand. The prophet who? Elijah. Gelukkig het ek nie gesê, ek hier die ouwe R1000 nie, nee. Wat maak jy hier? Dit is nie asof die Here verward is nie. Maar my broer, my sis, dit is nou eindelijk, ek loop hom vooruit, maar die Here antwoord soveel keer jou vraag met vraag. Soveel van jou vraag antwoord hy met vraag, want hy wil hê, jy moet die insig hê. Hy wil nie net 'n logiese verduideliking gee nie. Hy wil insig vir jou gee, dat jy sal begin dink soos hy dink. So dat jy nie net 'n antwoord het vir jou vraag nie, maar dat jy sal die regte vraag begin vra. Dat jy sal insig hê en begin dink soos wat hy dink. Hy wil nie net vir jou vis gee nie, hy wil vir jou die visstok gee. Sê die ons altyd, ne? In die kinderkerk. Nou ja, toe. God wil vir jou die visstok gee, daarom sal hy baie keer vir jou vra, sodat jy besef, hier binne in jou het hy die wysheid geplaas in jou gees, sodat jy kan begin dink soos wat hy dink. Amen. Dit was Elia, nadat die wonderwerk, groot wonderwerk, die vier uit die hemel, Baal profete, jo, en nie aan die einde gaan lê, daar so onder die besembos, ne? En hy het 'n klomp, dinge, en hy is moedeloos, en hy sê sommer ook, Here, vat my lewe. Hallo, ek het alleen oorgebly. Toe moes Here later vir mooi verduidelik, hy is nie die een wat oorgebly het nie. Weet jy, as jy so in jou probleem ingaan, dan naderhand is jy so betrokke by jou probleem, dat jy dink jy is die enigste een met die probleme. En dan kan jy nie sien dit wat met ander ook gebeur nie. Ek kan so self gefokus kry in myself, wanneer ek fokus net op my uitdagings en hoe ek het sien, en my moedeloosheid, of my dit, of my dat, wat ek nie kan sien. En hier is hier die man,
Come on, dit is Elia, man. Dit is Elia wat saam met Moses verskyn op die berg van verheerliking. Dit is Elia, this is the man. Want God sê, hy is 50 in die verkeerde richting, hier kom hy vier in die hemel, boom, gone. Nou is weer koning sê weer 50, Elia kom, boom, vier in die hemel, daar 50 is gone. Kom saam met ons, is die koning, dis nie ek nie. Kom, ons gaan naar die koning, omdat jy gedink het om te gaan, sal jy sterf. Dis daai Elia. Dis daai Elia wat nou onder die besembos lê. En nou moedeloos is, en sê, ek is die enigste wat oorgebly het. Wil God hom moet korrigeer. Maar toe hy bereid was, om toe oop te wees vir God. Hallo? Nie toe hy al die regte goedjies gedoen het, het God hom vreeslik beloon nie. Toe die kraaie kos gebring, hierso, toe hy moedeloos was, en hoor wat God sê, toe die engele vir hom kos gebring. Maar nie probeer moedeloos word om engele te kry wat jou kos te bring nie, maar dit is nie die les nie, nee. Maar het gaan oor God en sy genade, wat vir hierdie man die volgende fase van sy bediening wil oopmaak om te sê, doen dit, anoint the priest, anoint the king, anoint hierheen, gaan en gaan kry vir Elisa. Want daar moet een oordrag kom, daar moet hy mas be a transfer. Volgende dimensie van dit wat God wil doen. Gister gesê getuienis is daar, maar hoekom het Elia nie onthou die getuienisse van wat gebeur het nie? Hoekom het hy onthou hierdie ander vroukie wat nou hom wil dood hê? Mag God jou help om te trek op die getuienisse van gister vir vandag se deurbraak. Amen. En God vra vir hom, wat maak jy hier? My broer, my sis, jy kan gaan lê in negativiteit, jy kan gaan lê in jou perspektief en God gaan jou vra, wat maak jy hier in hierdie negativiteit? Wat maak jy hier in hierdie moedeloosheid? Wat maak jy hier in hierdie redenasies van jou? Wat maak jy hier in hierdie goed? Want God wil hê, jy moet dit sien soos wat hy dit sien. Jy moet begin dink in die moedeloosheid soos wat hy sou dink. Wat om te doen? Nie van hy moedeloos is nie, maar om te dink soos wat hy sal dink in jou moedeloosheid. Daar sê nummer 3. Het jy rede om kwaad te wees? Onthou julle vir Jona, toe hy tantrum gooi. Eers is het moeilik, hy wil nie dit doen nie, en op die ouwe end, lê hy sy leven neer, hy kon stil geblei het, maar sê hy, julle, ek is die skuldige een, gooi my oorboord, en hy lê sy leven neer vir hierdie klomp goddeloze heidene, wat nie as God aanbid nie. Wow! En hy is bereid om sy leven neer te leef vir hulle, vir die ouwens in die skip. Hulle kon ook na die tyd daar oor gepraat het, die man, dis amazing hoe hy erken het, op die einde van die dag, dat hy, en dat hy nie homself net wou red nie. Sê, dier Godse genade gaan hy my red, al het ek verkeerde keuse gemaakt. Ja, maar gee jouself oor, wandel met integriteit, wees eerlijk en gee jouself oor, en dis wat hierdie Jona doen, daar sê, en hier volg, hier is die vis, en hier bid hy in die vis, en wow, hier sê sommer weer uit die vis, daar gaat hy, en hier gaan hy, en hy gaan sê, in gehoorsamheid, presiers die boodskap wat God vir hom gegeet, presiers, en hierdie man met die absolute wonderwerke, en die getuienis van God, en wat akkuraat die boodskap in getrouheid, toe nou deurgegeet aan hierdie plek, gaan sit en kyk hoe die Here daar die woord gaan vervul. En toe sien God het nou nie dieselfde as wat Jona dit sien nie. Hallo. En jy staan op die beloftes van God en jy voel jy is getrou en jy lê jou lewe neer en jy is gehoorsaam aan sy woord en jy spreek sy woord en jy doen. En dan gebeur het nog steeds nie soos wat jy verstaan God gesê het. Want die Here het regtig gesê, dat hierdie stad gaan vernietig word. Nog, hoeveel dae? 7 dae. Nee, hoeveel dae was dit? Wow, jete, ons gemeente moet maar die Bybel weer lees. Right. Hoeveel dae het ek gesê? Niemand. Oh, WP is nie hier nie. Goed. Ek dink het was 7 dae. Dan is ek klaar met hierdie stad. En hier kom het en hier doen die Here nie wat hy gesê het nie. En Jonas, ek het geweet. O, hy het eindelijk geweet.
Hy het geweet dat God 'n barmhartige God is, lankmoedig. En hier werk die dinge so wat ek vir almal gesê het, in die naam van die Here. Wat ek vir almal gesê het, werk toe nou nie so uit nie. Want aan die einde van die dag, alles wat God sê, moet ook altyd in die context van sy hart sien. Dis 'n woord vir volgende jaar. Ons woord vir volgende jaar, die jaarwoord gaan wees. Sien wat ek sê. Sien wat ek sê. Sien wat ek sê. Ons gaan nog lekker daaroor praat. Maar hy moes God sy hart sien. Hy moes God sy hart sien. Want as jy net, God wat net sê, wat sê, drink my bloed en eet my vlees. Jy kan dit nie net hoor nie. Jy moet kan sien wat hy sê. Anders, soos in daardie tyd, toe hy so begin praat, die wat menigte hulle rug op hom gedraai het. Maar ons kom net nou dat by daai ene. Het jy rede om kwaad te wees? Hy kan net vir hom bestraf. Hy kan net vir hom sê, stop dit. Maar hy vra vir hom, het jy rede om kwaad te wees? En met alle respect, hoe stuur die Here dit weer? Tweede keer, hy geef hom hierdie boom, en toe laat hy die worms om die boom verlep of opvreet. Ek weet nie of hy nou al hierdig opgeëet die het. Ek het die laaste animation wat ek gekyk het, het die worm net om so'n bietjie geëet en toe verlep hy. Ek weet nie wat jylle weergawe nie, maar in elk geval. En toe stuur die Here hom aspris weer. En toe die Here dit aspris, en kom hy weer en sê, het jy rede om kwaad te word? Jona? Ach, halleluja. Mag ons God se hart verstaan van barmhartigheid. Wat jy het, Jona, is net my genade. Wat jy het, daai boom is net my genade. Hallo, ek kan die genade gee en ek kan het wegvat. Ek kan sê, ek vat die genade weg of ek kan het gee vir Ninive. Dank nie van jou af. Maar op een tyd keer gaan ons dalk so'n bietjie voel, soos wat die twee disciples gesê het. Here, laat die swale die hemel uitkom, en hulle is om hier so net deel met hierdie ouens. Here sê, die seuns van donder. En, maar hierdie twee, ons kan op een tyd keer voel, Here, as die Here net so'n paar ouens net so'n bietjie gryp, dan gaan dinge daarom net beter loop, weet jy? Ha? Denk jy nie ook so nie? Of net ek? Paar ouens net so'n bietjie gryp. En dan is daar frustrasie en ons is sommer vies dat die dinge nou nie vasgevat word hier so in Ninive nie. Genade, barmhartigheid, hulle het so glom gemors aangevang en nou in sak en as net vir 'n dagie of twee en alles is sommer nou verby. Alles is sommer nou net vergewe. Mag die Here ons help. Amen. Nommer 4. 40, vergewe my. Dit is 'n stuk genade. Nee, as jy vir 40 dae dit sê, en na 40 dae, dan is dit nog 10 keer erger. As jy vir 40 dae sê, dit is wat gaan gebeur, dit is wat gaan gebeur, dit is wat gaan gebeur, dit is wat... En na 70 dae bewys die Here jou 100% verkeerd. Wat hy toe nou besluit het, nee, dit gaan glad nie gebeur nie. Wat het jy in jou hand? Here, wie is ek? Wie is ek? Wie is ek? Moses. Ne? Wie is ek dat jy nou vir my gaan stuur? Ek hakel. Jy kan jou nie, moes nou nie vir my stuur nie. Toe sê die Here vir hom, jy is so en jy is kruit en jy is dit. Nee, die Here sê toe vir hom, wie is die Here? Hy sê nie vir hom, hy ignoreer sy vraag. En hy sê toe vir Moses, wie is hy wat die Here is? En toe, vra hy wel vir hom een vraag. Wat het jy in jou hand? Ek bedoel, weer eens, die Here is ons nie met alle respect verwaard nie. Die Here kan sien en Moses kan sien. Hy weet wat hy sê. Here, ek het staf in my hand. Here, hoekom vra hy vir my, of ek het staf in my hand, ek kon hy dit nie sien nie. Nee, hy het respect vir God gehad. Nee, hy weet, hier kom een ding. Hy weet, hier kom een ding. My broer, my sê, so wanneer jy iets hoor, en jy verwag een antwoord, en jy vertrou die Here, en jy staan voor God, en hy het vir jou, jy het een vraag voor hom, maar nou hoor jy nie die antwoord links of rechts nie. Moet nie God in een blik sit, en wat, hoe hy moet praat nie.
Hoe sê ek altyd met die ouens wat 10 questions doen? As jy vra, wil jy, kan ek roomys of malva pudding hê? En jy vas mens vir pudding, nee. Jy kom en jy wag en jy vertrou om te hoor roomys of malva, roomys of malva, roomys. Nou kom die duivel en dan sê die duivel boontjies. Dan sê, wek Satan! Party van ons sal dit dalk regtig sê. Boontjies. En intussen het die Here gepraat. Maar laat hom sê wat hy wil sê. Dis soos 'n pa wat vir 'n seun sê, eet jou boontjies. Wat het hy gesê? Daar is nie nou tyd vir roomys of malva pudding nie. Ek sal vir jou net nou sê, of jy roomys of malva pudding of al twee kry. Maar, wat nou prioriteit is, eet jou boontjies. Wees oop dat God praat. Nie wees oop dat God moet vir jou net die antwoord gee op wat jy nou voor hom gesit het nie. So, hy antwoord Moses nie oor sy vraag nie. Hy redeneer nou nie met Moses oor hierdie saak nie. Maar hy vraag van wat het jy in jou hand? Heer, ek het 'n staf. En dit was die staf van Moses. En die Here sê, gooi hom neer. Hy sê, dis hoe jou lewe lyk, soos 'n slang. En hy sê, vat hom, gryp hom. En toe van daar af word die the rod of God, not the rod of Moses anymore. And what you can do when you throw down your nature, wanneer jy jou slang natuur neer kan gooi. Hallo! Daai wat jou statuur kan gee, want staf het gepraat ook van statuur in die Ou Testament. Jou staf kan neergooi. Hallo? Is ons met mekaar? Is dit allemaal hierso? Ek maak seker. Want aan die einde van die dag, wat hy in sy hand gehad het, was die wonderwerke van God. So hy sy eie staf neergooi en opneem. Dit wat God vir hom sê. Toen met dit het God het hy wonderwerke gedoen. Amen. Nummer 5. Wat reik ons? Job. God antwoord die vraag met vraag. Ons het klaar gesê. Maar ek gaan nou nie op en gaan nie. Dit is ook een reeks van 7 sondag. Miskien in volgende jaar. God vra die vraag. Hier is hierdie man, dis die man met die meeste vraag wat jy nog ooit gesien het in die Bybel. Hy, as jy nou die man soek met die meeste vraag, gaan kyk na Job. Daar eerste hoeveel? 33 hoofstukke omtrent. En dis net vraag op vraag op vraag, allemaal nader aan moedeloos, nie een van die vriende kan hom jy help nie. Vrou sê, vloek God en sterf. Hulle is moedeloos met hom, met al sy vraag. En God kom en hy antwoord al sy vraag. Nee, God kom en vraag hom vraag. Job, ek sal nou sit, kom leer my. Ek wil graag weet by jou, waar was jy toe ek dit gemaakt het? Waar was jy toe ek dat gemaakt het? Die volstruis maak so, die Leviathan nou, partij sê, dit was soos een krokodil, maar ja, oerdier, partij wil amper het gooi, halleluja. Partij wil het selfs gooi, om te sê, ja, dit was soos van die dinosaurus type van gedrog, wat ook al, wie dit wil noem. Wat God vir, gaan jy vastbind vir jou kinders, gaan hy, kom ons sê vandag, maar sy groot krokodil, gaan hy jou smeek as jy hom vastbind vir jou kinders. Sit jou hand op sy kop, dink aan die geveg, jy sal dit nie weer doen nie. Maar God vra, op grond van die vraag, en hy antwoord nie een van Job se vraag nie. Nie een nie. Maar op die ouwe sê Job, ek het van die gehoor, nou het ek jy gesien. Want hy sien nou hoe God die dinge sien. Hy sien nou hoe God die dinge sien. Kom, laat ons nie naarstigtiglik vasthou dat God hierdie vraag moet antwoord nie. Dan sal ek verstaan. Nee, gee dit aan God oor. Laat hy vra wat hy wil vra. Hallo? En Job sê, ek het gehoor, nou het ek gesien. Sien wat God sê. Dan sê, nummer 6, ons gaan vir een landing, dat is net 7, waar is jy Adam? Ons het hier oor baie gepraat ook al. God, laat God die vraag vra. Hallo, jy sit daar so in veroordeling, God is nie daar om jou te veroordeel nie. Nee, God weet precies daar in die bosse, waar Adam en Eva is. Maar God kom en sê, waar is jy Adam? Waar is jy? God wil sê, jy moet opdaag. Jy moet opdaag vir die verhouding. Jy moet opdaag. Al wil veroordeling en skaamheid jou wegvat.
Wanneer het rof gaan, mijn broer, en je het geval in een versoeking of iets, en die skamheid, die judgment, en die veroordeling, shame on you, wil je wegvat van God af. Dan roep God jou. En hy vraag, waar is jij? Hij zei niet, moet niet worry, ik ga niks doen, nie. Kom niet uit. Ja, hij roept jou om voor hom te verschijnen. Gloe in zijn karakter. Gloe in wie hij is. Amen. Laat hij die vrouw vragen. Laatste een. Wie sê julle is ek? Wanneer die wereld vir jou gaan sê, wie is Jesus? Wanneer die wereld vir jou gaan sê, wanneer mag jy sy naam gebruik, wanneer mag jy nie sy naam gebruik nie. Jy mag nie van Jesus praat nie, jy mag hom as een vloekwoord gebruik in die school. Het is nie net in Amerika, in die plekke, dat jy nie van Jesus mag praat nie. As jy sy naam gebruik in een vloekwoord, dan is het alright. Maar wanneer jy met respect van hom gaan praat, en wat sy hart is, daarmee is daar een probleem. Hallo? Zelfs die is daar van die all ages, een fliek met all ages, is Jesus nie een vloekwoord noodwendig. Come on! Het jy ons bykie so gedink? Jy mag nie van Jesus praat in die school, nie, en ons doen het in Suid-Afrika nog, en mag dit verander in Amerika, waar daar een paar goeie goed daarom ook al gebeur het, mag dit verander in Jesus naam. Maar die groot story, wat nog net bevestig hoe demonies dit is, is jy mag die naam gebruik, solank jy dit as een vloekwoord gebruik. Moet net nie daar die naam, jy mag nie die naam met respect gebruik, en vir mense vertel van die hart van daar die een. Here, gaan ons oprig, amen, wie sê julle is ek? En vandag vraag God jou, wie sê jy, is hy? En die grootste ding is, die prostituut kon dit sien, wie hy is. Daai klomp ouens wat die klomp gemors aangevang het in die wereld, hulle kon sien wie hy is. Maar die godsdienstige en die wat te familiair was met hom, het gesê, maar dit is die seun van Josef, nie die seun van God nie. Dit is die seun van Josef. Hulle was nie lelik met hom nie. Hulle wou hom nie kruisig nie. Hulle was daar. Hulle sou vriendelik net met hom gewees het. Hulle het hom nie weggejaag nie. Al maniere gehad. Jy kan al die maniere, jy kan al die prachtige maniere en met respect en al die dinge, sonder dat jy verstaan wie hy is as die seun van God. Waar Jesus in die area van jou leven moet omdraai, en nie kan werk, want jy gee hom nie die geleentheid as die seun van God nie. Hulle het respect gehad vir die seun van Josef, hulle het niks teen hom gehad nie, behalwe dat hy kan nie die seun van God wees nie. Kom, ons raak nie so familiair met God, dat ons, hy sien my hart, ek mag my tantrum gooi soos ek wil, ek kan maar sê wat ek wil, voor hom, want hy verstaan my hart. Hy sien daar vir sielkunde, met alle respect gesê, eers nie, daar is sielkunde wat van God af is, maar daar is een sielkunde wat ek kan sê, wat het rondom die mens gaan, en die mens as centerpunt, waar God ons die wijsheid gee, allemaal hier, en die ons wat daar buitenkant, dat God gebruik, as dokters en as psychiaters, ne? Mag die Heer ons allemaal help, maar wie sê julle is hy? En op grond van jou openbaring van wie hy is, wat God vir jou gee, daarop kan jy leven bou. Nie op grond van dat jy alles verstaan wat hy doen nie, maar op grond van die feit dat jy weet wie hy is. Come on, man. Daar is soveel goed wat verlede week of in hierdie tyd in die nasies gebeur en om ons gebeur en om situasies en dalk by jou werk gebeur, wat jy nie noodwendig verstaan nie. Hoekom dit gebeur nie? Maar as jy net verstaan wie hy is, op grond van dit kan jy jou leven bou, wat sal bly staan. Wat sal bly staan. Mag God jou vry maak, mag God my vry maak in dit. Dis die laaste een. Sien wat hy sê. Ek glo dis waarmee God jou gaan uitdaag, my broer, my sis, vir volgende jaar. Dis dat God jou mee gaan uitdaag, God my gaan uitdaag, en mag God jou oë aanraak.
Mag God jou oor aanraak. Mag God jou oor aanraak. Hallo, hallo. Daai ou wat blind was. Hallo. Want Jesus die modder aangesmeer het. Daai ou wat blind was wat hy net mee gepraat het. Daai ou wat blind was wat hy sy hande op hom gesit het. Weet jy wat? Hy het al klaar gesien wat God sê in sy hart. Al het hy nie fisies gesien nie. Het hy klaar die vermoë gehad in sy siel. Here, as u van my wil genees, dan kan u. As u dit wil doen, dan kan u. Mag God my en jou help, dat ons baie keer ons oë maar eerder toe is, dat ons eers hierso sien, en dat die Here ons dan ons oë oopmaak. Want baie keer as ons hierso sien, dan kan ons harte so verwar met 'n klomp goedjies. Mag God ons harte aanraak om te sien wat hy sê, en dat ons oë dan eers kyk na die situasie. Heilige Gees, kom en raak ons aan asseblief. Ons het u aanraking nodig, Here. Ons het u aanraking nodig. Dat ons nie kan sien deur die oog van bitterheid, moedeloosheid, negativiteit, wat ook al nie. Nie deur die oog van sukses, nie deur die oog van 'n visie met Kanaan waar ek in Kanaan staan, Here. Beskerm ons met u insig. Dat sukses nie 'n vloek word nie. Dit kan nie 'n vloek word nie, Here. Maar Here, U wil U kerk vertrou met 'n Kanaan. U wil ons vertrou dat ons die land in besit sal neem en die nasies na U voete sal bring. Your inheritance. Gee ons dan die genade. Dankie vir daardie voorreg dat ons in 'n tyd soos hierdie kan leef waar U ons geroep het vir 'n tyd soos hierdie. Here, maar ek bid dit vir die wat ons nie voor volgende jaar gaan sien nou nie, maar dat u julle so 'n spesiale tyd met u sal gee. So 'n spesiale tyd met u sal gee, Here. Dat hulle daai insig kan hê vanuit hulle harte, vanuit hulle gees om te sien wat u sê en dat hulle dan eers hulle oë sal oopmaak om te sien die situasie waarin hulle is, positief of negatief. Dankie daarvoor, Here God, dat U ons elkeen aanraak. Ons vertrou U daarvoor, Vader. Ons bid dat U 'n honger sal skep in elke man en vrou in hierdie plek. 'n honger na U, 'n honger na insig. Here, dat ons sal toelaat dat U die vrae vra, dat ons sal stil bly, dat ons vir 'n bietjie meer sal stil bly, Here. Om te hoor wat vra U? Wat is op U agenda? Want wanneer U 'n vraag vra, Here, dan is daar hoop. Dan kan daar insig kom. Help ons deur die Gees om dan te kan sien wat U sê en U hart te kan hoor. Ons dank U vir daardie voorreg dat dit moontlik is deur U Gees en U genade in Jesus naam en almal sê. Amen. Amen. Amen.